Dwarsbult, April 1979. Lieve Engela, ek het in my lewe te veel gepraat. Selfs tante Koba sou hieroor met my saamstem. Nou moet ek maar dinge neerskryf, sodat jy mooi kan verstaan wat regtig gebeur het. Sê sy is onbevoegd om besluite te neem. Ons is nou so te sê haar ouers. Ons kan Engela binnenkort vertel. Gaan jy alles vertel? Kom vir sy baie toe. Het het iets met my ma te doen? Nee. Iets heeltemal anders. Wie was op die foon? Anna's hospitaal. Ja, en? Sy is ontslaan. Is jou pad hierna toe? Ek weet nie. Geheime soos melk. As jy dit al lang laat staan, gaan dit zuur word. Hoekom is jy hier? Ek het net kom dankie sê. Jy het Engela soos jylle eie groot gemaak. Jy kon het in 'n brief geskryf het. Hallo Tannie, ek is Engela. Hallo Engela, so lekker om jou te ontmoet. My male dink dis Anna vermaak. Hoe weet Engela... Jy sê haar niks. Nou is die bal in die hande van Piet Uys. Uys na Oxley, Oxley na Gainsford, Gainsford na Wynes. Wynes na mannetjes doen en daar trek roer. Ja. Gaan die motor nooit leer die ding brand nie. Lig lok hulle maar alles blind, soos die liefde. As hulle blind is, hoe weet hulle waar die lig is? Daar is drie mense in hierdie verhouding. Freud was wrachtig reg. Tja, wat weet hy van dwarsbult? Hier. Wat erin zou jij dan kies? Praat niet vanuit Bergen. Nee, ik ook niet.